Nummer 5 is ene wat ek dink meer van ons mee dalk kan worstel. Nie allemaal nie, maar baie. En dit is woede. Woede. Spreek in 29 vers 11, die dwaas gee vrye teels in sy woede, 'n wyse mens kry die dwaas naderhand gekalmeer. Efesiërs 4 vers 26 sê, as jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Nou, ek dink nie almal sukkel met hierdie probleem nie. Ek dink nie almal sukkel met hierdie probleem nie, maar ek dink daar's baie van ons wat vanoggend hier sit en jy sukkel met jou woede. Jy's normale omstandighede is jy redelike kalm persoon, maar iets trigger dit en jy verloor dit heeltemal. So wat ek en jy vir mekaar moet sê, liefde bring die beste in jou uit. Wanneer jy Jesus se liefde in jou lewe het en jy kies om die kruis van die Here Jesus in jou lewe in te bring en te sê ek gaan Jesus uitleef, dan leef jy liefde uit en dit bring die beste weergawe van wie jy kan wees is waar jy Jesus se liefde is. Jesus vir jou vrou, Jesus vir jou man, Jesus vir jou kinders, Jesus vir jou ouers, Jesus vir die mense om jou, Jesus vir die gemeenskap. Maar die teenoorgestelde effek het woede op jou. Wanneer jy oorgee aan woede bring dit die absoluut ergste van jou na vore. Wanneer jy jou oorgee in woede, dan die stikkendste van jou karakter, die stikkendste van jou persoonlikheid en die slegste wat dalk in die diepste, diepste put van jou hart is, kom dan na vore en dit is wat dan na, wat uitkom. En dis die vraag wat ons moet vra, waaraan gee ek my oor? Gee ek my soms oor aan woede? Gee ek my soms oor aan hierdie ding? Want ek kan dit wees, ek kan kalm en rustig wees en dan net een ding gebeur en ek verander in die Incredible Hulk en ek wil nou goed stik in slaan. En ek weet vir 'n paar van ons het snaaks wat hier sit, want dis snaaks. Vir 'n paar van ons wat hier sit sê, dis ek daai, en 'n paar van ons wat sê, o jene, dis my maat daai. En hierdie is 'n ernstige probleem. Woede is een van die goed wat baie huise afbreek, terwyl hulle buitekant mooi lyk. Woede is een van die goeders wat huwelike stikkend breek, oor 'n tyd lank, en niemand weet daarvan aan buitekant nie, want buitekant is hierdie huis mooi en reg en perfek. En dalk sit jy volgende keer, ek wil net gaan vir die ou praat, die ou wat homself oorgee aan woede, die ou wat homself oorgee, of die vrou wat homself oorgee aan woede. Die Here kan vir jou help hiermee, jy kan oorwinning kry. Wat jy moet weet is dat jy het nog nie die ergste gesien van jou woede nie. Jy het nog nie die ergste gesien nie. Dit kan nog baie erger raak. Mense skiet mense dood in die straat, slaan hulle in die straat, road rage, ons sien dit in Suid-Afrika. Mense doen verskriklike goed as hulle woedend is. Dit beoordeel jou, dit belemmer jou oordeelsvermoë heeltemal. En jy het dalk al die tekens gesien in hierdie ding en in jou lewe en ek wil jou vra, jy moet hulp soek. Jy moet hulp kry, jy kan oorwinning kry. Jy moet jou woede na die Here Jesus toe bring. En dalk moet ek net hierdie laaste punt hierby maak en dit is die ding waarvan ek en jy moet laat gaan, as woede jou probleem is, is hierdie ding. Ek en jy moet ophou om ander mense verantwoordelik te maak vir my probleme. Want mense wat sukkel met woede, voel altyd dis die ander mense wat dit uit hulle uitbring. Maar tot ek nie besef, dat ek is verantwoordelik vir hoe ek optree. Ek kan nie my verantwoordelikheid afgee vir iemand anders nie. Niemand kan jou kwaad maak as jy kies om nie kwaad te raak. Net jy het geweet. Jy kan 'n keuse maak. Jy kan keuse maak in elke situasie om jouself nie oor te gee vir woede nie. So ek sluit hierdie punt af om te sê, as dit jy is, soek hulp, want jy kan dit kry, jy kan oorwinning kry.